Goeiemôre en baie welkom by AGS Babel se aanlyn diens. Dis tye soos hierdie wat ons net weer eens besef dat om kerk te wees is nie 'n gebou nie, maar is jy en dis ek. En mag ons in hierdie tyd net nader aan mekaar beweeg en nie verder van mekaar afwag nie. Mag ons dieper verhoudings bou as wat ons nog ooit het. En as jy vir die heel eerste keer ingeskakel is saam met ons, hoop ons dat jy sommer dadelik baie tuis voel. Dan, as jy verjaar hierdie week, wil ons net vir jou sê, Happy birthday to you! Ons hoop jy het 'n fantastiese dag en maak dit 'n verjaarsdag wat jy nooit sal vergeet nie. Maak dit een verjaarsdag wat jy sal vier en wat jy altyd sal onthou. En ek bid vir jou dat jy regtig sal God se beloftes nie net van dit sal hoor nie, maar dat jy dit sal sien in hierdie jaar. So geniet dit. Ek gaan nou vir die geleentheid gee om die Here te kan aanbid met jou tiendes en offergawes. Maar voordat ek dit doen, wil ek vra dat jy net hierdie tyd sal vat om net bietjie rustig te raak en hier en nou te wees. Dis Efesiërs 1 vers 18 tot 19 wat sê: "Mag God julle harte so verlig dat julle sal insien watter wonderlike vooruitsig sy roeping inhou. Mag julle insien hoe 'n ryk heerlikheid dit is dat God sy eie mense vir hom as 'n erfdeel verkry het. Mag julle insien hoe enorm groot die krag is wat God gebruik vir ons wat glo. En hoe mooi is dit om te dink, maak nie saak wat om ons aangaan nie. Maak nie saak hoe jy voel vanoggend of wat die probleme of situasies is nie. God se krag is enorm groot en hy gebruik dit vir jou. So mag dit wees hoe ons gee vanoggend. Nie uit te vrees uit nie, maar totaal en al uit 'n hoop uit dat ons het 'n erfdeel. En dis nie net eendag nie, dis nou dat ek sy kind is. Kom ons bid saam. Weer dankie dat ons die geleentheid het om U te kan aanbid in tye soos hierdie. Ek het net nou die dag weer lees ek die Psalm wat sê dat maar ek sal aanhou hoop hê en ek sal U meer en meer prys. En mag dit regtig wees wat ons doen. Dit maak nie saak wat gebeur nie, dat al raak die storms net al hoe erger, sal ek U meer en meer prys, want daarin lê my oorwinning. Dit is my wapen, is my aanbidding. So liewer, ons wil kom en ons wil U kom aanbid vanoggend. Ons geen ander agenda nie. Ons wil U kom aanbid met ons finansies, want U krag is enorm groot en U gebruik dit vir my. Ek bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Goeiemôre Bybelgemeente. Baie welkom by ons aanlyn diens vanoggend op hierdie Sondagoggend waar ons dinge so 'n bietjie anders doen as gewoonlik. Ek kuier sommer hier uit my huis uit so aanlyn saam met jou. En ek wil vanoggend 'n baie spesiale woord met jou deel wat swaar op my hart lê die afgelope tyd. 'n Woord van bemoediging, 'n woord wat ek weet die Heilige Gees stywel vasmaak in die hart van elke een van ons. So, voor ons om die woord sit, net daar waar jy is, kom ons bid saam. Na klim ons na volgens sy woord. Vader, baie dankie vir 'n geleentheid vanoggend waar ons om die woord kan sit. In 'n tyd waar ons so onseker is, 'n tyd waar ons so maklik kan twyfel en wonder waar U is en of U ons steeds hoor. Maar vanoggend, dankie Heilige Gees dat U deur die woord ons herinner dat God altyd met ons is. Dankie dat U ons kom bemoedig, kom versterk. En ek bid vir elke hart wat vanoggend hierdie boodskap hoor. Dankie Heilige Gees dat U die vermoë het om hierdie woord lewendig te maak in elkeen van ons harte. Ek bid eenvoudig dat U wil vanoggend geskied in elkeen van ons se lewens en dankie dat ons anders hier sal wegstap met 'n ander verstaan, 'n ander vertroue, 'n ander afhanklikheid van wie U is as gevolg van 'n oomblik om U woord vanoggend. Ons dankie daarvoor. Ons bid dit in Jesus naam. Amen en amen. Ek lees jou vanoggend uit 2 Korintiërs hoofstuk 4 uit. En vers 1 lees ek vir jou uit die Nuwe Lewende Vertaling. En Paulus kom en hy sê die volgende woorde. Hy sê: "Daarom dan,
Terwijl ons deur Godse genade hierdie bediening ontvang het, gooi ons nooit die handdoek in nie. Ek sien hierdie prentjie van een bokskruit. Nou, ek is baie lief vir die sport van boks. Wil nie sê ek is baie lief vir boks nie, dan klink het so asof ek lief is om mense te boks. Ek sien lief om mense te boks nie. Ek is lief vir die sport van boks. En hierdie prentjie van die handdoek ingooi is wanneer een bokser geslaan word onder geweldige druk is in een bokskruit en sy africhter vanuit die hoek buiten die kruit een handdoek binnen in die kruit gooi. In die oomblik waar die skeidsregter die handdoek sien, stop hy die geveg. Dis die einde van die geveg. Die bokser het oorgegee, hy het opgegee, die handdoek is ingegooi. En Paulus kom en hy sê, vir my en jou, wat kinders van die Here is, wat hierdie bediening ontvang het deur Godse genade. Wat is die bediening praat hy van? Hy praat van die bediening van die evangelie, van die goeie nuus van Christus. Nou ons kan slegs hierdie goeie nuus mos verkondig as ons al Christus ontmoet het en kind van die Here is. So hy praat hier met ons as kinders van die Here en hy sê vir ons wat hierdie bediening van genade ontvang het om die evangelie te kan deel. Hy sê ons gooi nie handdoek in nie. En as jy dalk vanoggend dink, hierdie boodskap is net vir die mense wat op die hoek van 'n straat staan en die evangelie uitroep of op straat gaan bedien. Nee. Hierdie bediening, hierdie genadegawe van hierdie bediening van die evangelie, het ons elkeen ontvang as kinders van die Here. Hierdie verantwoordelikheid is op elke een van ons om hierdie goeie nuus te gaan verkondig, op watter manier ook al. Ja, vir hulle wat het buiten op straat gaan verkondig, maar ook vir hulle wat het op een manier verkondig waar daar woorde nie eens gebruik word, waar die manier hoe jy optree Christus gesien en gehoor word, die manier hoe jy jou werk doen, die manier jou bure jou beleef, die manier ouers hoe jou kinders jou hoor en ervaring beleef. Dit moet een manier wees, een leefstijl wees, waar ons die evangelie verkondig. En omdat ons as kinders van die Here hierdie groot verantwoordelikheid het, gooi ons nooit die handdoek in. In vers 5 van 2 Korintiërs 4, lees ons verder. Ek gaan nie die hele hoofstuk lees nie, jy is welkom om het self te lees, maar ek wil so 'n paar versie uitleg. Paulus gaan verder en hy praat van, hy sê, ons verkondig nie onsself nie, maar Jesus Christus as die Here, en onsself as julle diensknegte ter wille van Jesus. Ek wil vanoggend dit ook baie duidelik maak, dat niks gaan oor my nie, niks gaan oor jou nie. As kind van die Here is ons fokus op Christus. Alles gaan oor hom. Dis hoekom dit saak maak hoe ons leef. Dis hoekom dit saak maak wat ons sê en ons optree. Want alles gaan oor Christus. Ons verteenwoordig hom, selfs in hierdie seisoen waar ons onsself bevind, rondom COVID. En ek weet, daar is baie mense daar buiten wat deur moeilike tye gaan. Mense wat self siek is, mense in ons eie gemeente wat siek is, en mense wat so onlangs soos gister positief getoets is vir die COVID. Maar ten spyte van die omstandighede, ten spyte van die druk, ten spyte van die oorweldigende omstandighede, moet ons verstaan dat het gaan nie oor my nie, het gaan oor Christus, het gaan oor hom, ten spyte van wat ek ervaar of beleef. Vers 6 gaan Paulus verder en hy sê, laat daar lig skyn in die duisternis, so dat hy ook in ons harte een lig laat skyn om ons te verlig met die kennis van die heerlikheid van God wat in die gesig van Christus straal. Hoe mooi is dit? Dieselfde God wat met die skepping gesê het, laat daar lig wees, is dieselfde God wat lig bring in mense se lewens deur Christus. Dis donker, sonde, dood, tot die lig van Christus skyn in die lewe van 'n mens. Die oomblik wat hy of sy Christus aanneem as hulle persoonlike saligmaker en verlosser, kind van God word, dan kom skyn die lig van Christus binne in 'n mens. En skielik is daar hoop, skielik is daar lewe, skielik verander alles. Skielik kom God se heerlikheid en word gemanifesteer, kom vind 'n woonplek in die liggaam van 'n gewone mens, deur die Heilige Gees wat binne in my en binne in jou kom woon. Vers 7, ons het hierdie skat, echter maar net in breekbare
kleipotte. Die alles voortreffende kracht komt van God en niet van ons nie. Sien gou hierdie mooi prentjie. Paulus kom vergelijk my en jou, ons aardse lichame, as 'n kleipot. Nou, kleipot is iets wat so broos en breekbaar is. As jy hom stamp, dan breek daar een stukje af. Of as jy hom laat val, is hy stikkend. Hy kraak so gauw, hy is eintlik so weerloos. En dis wie ek en jy is. Ons is mense, op ons eie tot niks in staat nie. Maar, nou kom Paulus en hy sê, ons as kleipotte het hierdie skat binnen in ons. En hierdie skat sy naam is Christus. En dit verander alles. Hoor wat sê Paulus in vers 8 en 9, hoe dit een gewone mens, een kleipot, sy leven radikaal verander. Die oomblik wat hierdie skat, Jesus Christus, in die leven van een mens inkom. Vers 8 wil ek so in twee dele om, deel in vers 9 ook. Eerste gedeelte van vers 8 sê, op elke manier word ons onder druk geplaas. Maar, dank die Heere vir maar, ons is nie verpletter nie. Engelse vertaling sê, Good News Bible sê, we are often troubled, but not crushed. Ons word onder druk geplaas, en as ons dit in 'n algemene term moet koppel vandag, dan is dit sekerlik die woordie stres. Ons stres, ons is gestres. As gevolg van druk, word die stres al hoe meer in ons lewens. Dit maak ons fisies siek. Dit bring allerhande emotionele uitdagings. Dit sit druk op alle verhoudinge. Maar ten spyte van hierdie druk waaronder ons geplaas is, is ons nie verpletter nie. In Engels sê, we are never crushed. Hierdie woordjie druk of verdruk of vir die Engels troubled, in die Grieks beteken crowded. Dis soos om te wees tussen 'n skare mense wat jou druk van alle kante af. Soveel so dat jy voel, maar ek kan nergens nie, ek kan nie vorentoe nie, nie agtertoe nie, nie links of rechts nie. Dis asof die skare my meesleur en ek geen beheer het nie. En is precies so. Soveel mense sê vir my, Matthys, ek het my werk verloor, dit was nie my skuld nie. Ek het siek geword, dit was nie my skuld nie. Dit is so onregverdig, ons het alles verloor, ons is onder sulke geweldige financiële druk in ons huwelik, as gevolg van hierdie seisoen van die coronavirus. En hierdie woord is spesifiek vir jou vanoggend. Hoor mooi wat die woord van die Here sê, al is jy onder geweldige druk, waar het vir jou voel, jy het geen beheer nie. Ek en jy sal nie verpletter word onder hierdie druk nie. We will not be crushed as gevolg van hierdie druk nie. Hy gaan verder, die tweede helfte, sê ons is verward, maar nie wanhoopig nie. Engels sê, sometimes in doubt, but never in despair. Ander Engelse vertaling sê, having been perplexed, but not utterly at a loss. Ons is dalk verward, ons is nie wanhoopig nie. Hoekom nie? As gevolg van hierdie skat, Christus, binnen in my, binnen in jou, dis hoekom. Nie omdat ek so wonderlik is, of jy so wonderlik is nie, dis glad nie oor my en jou nie, dis oor Christus binnen in my, Christus binnen in jou, wat ons die vermoë gee, om vol hoop te bly, selfs in wanhoopige situasies. Hierdie woordjie perplexed, beteken, to have no way out. Voel jy so vandag? Het voel vir jou, ek het geen manier uit hierdie omstandighede uit nie. Dis hopeloos, ek weet nie hoe ek hier gaan uitkom nie. Ek voel soos 'n dier wat gevang is in 'n hok, of 'n dier wat in 'n hoek gedruk is. Ek is desperaat. 'n Dier wat so in 'n hoek gedruk is, is bereid om homself seer te maak, net om uit die situasie uit te kom. En ons hoor van soveel mense wat desperate besluite maak. Ons hoor van tieners wat selfmoord pleeg. As gevolg van die druk wat net te veel word. Ek wil vir jou vra, tiener, as jy luister, ouers van tieners, gee aandag. Kom ons herinner ons tieners die hele tyd, dat geen situasie kan ons bring op 'n plek met Christus binne in my, waar ek wanhoopig is, waar ooit my eie lewe hoef te neem, of radikale of desperate besluite hoef te maak. Christus bly ons hoop. Even when we have been perplexed, we will never be at an utter loss. Nooit. Ons is nooit wanhoopig nie. Nou Paulus kom hier, en Paulus het moeilike omstandighede geken. Paulus was ook in tye waar hy
letterlijk nie geweet het hoe hy daar gaan uitkom nie. Hy is vervolg, hy is geslaan, hy is vir dood gelos. Maar selfs in sy moeilikste, donkerste oomblik het Paulus geweet, hy sal nie verpletter word nie. Hy sal nooit alleen gelos word nie. God is met hom in en deur alles. As gevolg van hierdie skat van Christus binne in hom. En dieselfde geld steeds eeuwe later vir my en jou. Vers 9 sê, ons word vervolg, maar nie in die steek gelaat nie. Ons verstaan dat nie mooi die konsep van vervolging in vandagse moderne tyd hier in Suid-Afrika nie. Maar Paulus het verstaan wat vervolging beteken. Daar is Christene deur die eeuwe vervolg doodgemaak as gevolg van hierdie evangelie, hierdie skat van Christus binnen hulle. Vandag steeds, reg oor die wêreld, word Christene vervolg. En selfs al word ons vervolg, kom Paulus en hy sê, maar ons sal nooit in die steek gelaat word nie. God sal altyd met my wees. Al word my lewe bedreig, al word my lewe van my al weggevat, as gevolg van die evangelie, steeds is God met my, is hy by my. Hoe mooi is dit? Mag jy sê wat ek en jy deurgaan nie? Ons sal nooit in die steek gelaat word nie. Tweede helft van vers 9 sê, al is ons plat geslaan, maar nooit vernietig nie. Die Engels sê, having been thrown down, but not having been destroyed. Ek wil weer die prentjie vir jou voorhou van 'n bokser in 'n bokskruit. Soms word 'n bokser plat geslaan, maar dit beteken nie hy is uitgeslaan nie. Hy 10 tellings waar die skeidsregter gaan aftel, en as hy op sy voete kan kom voor die skeidsregter by 10 kom, dan gaan die geveg voort. En miskien voel jy vanoggend plat geslaan. Ek wil jou herinner, hoor die woord van die Here vanoggend, al is jy plat geslaan, as gevolg van Christus binne in jou, is jy nog nie uitgeslaan nie. Dit beteken nie dat ons nie houe gaan vat in hierdie tyd as kinders van die Here nie. Ons is ook blootgestel. Ons finansies kry ook swaar. Ons geliefdes raak ook siek. Ons beleef siekte self. Maar mag jy saak wat ons beleef in hierdie aardse liggame, hierdie kleipotte waarin ons leef nie. Omdat Christus in my is, verander alles. My manier van kyk, my manier van sien, my manier van ervaar, is nie een van hopeloos of wanhopig nie, van 'n bokser wat wil bly lê op die bokskruit nie. Nee, ek wil opstaan. Want Christus is die bron hier binne my. My bron van krag, my bron van hoop. Hierdie bron wat my laat kan sien vir môre en oormôre. Want jy sien, as die bokser gaan opstaan, gaan die geveg aan. Gaan hy nog houe verduur. So, ek sit nie vanoggend hier vir jou en sê, alles gaan maanskyn en rose wees nie. Die tye mag dalk nog moeiliker word vorentoe. Maar maak nie saak wat die tye inhou nie. Maak nie saak wat die toekoms inhou nie. Christus verander nie. Hy bly konstant. Hy bly die rots onder ons voete. Hy bly ons hoop. Die vanoggend wil ek vir jou vra, al voel jy plat geslaan, moenie laat twyfel jou bly lê nie. Moenie laat vrees jou bly lê nie. Kom ons besef, dat het gaan nie oor my, het gaan oor hom. Ek het 'n verantwoordelikheid rondom die evangelie. Ek het 'n verantwoordelikheid rondom Christus, as kind van die Here. Ek het 'n verantwoordelikheid teenoor my kinders, teenoor my ouers, teenoor my bure, teenoor my collega's, dat as verteenwoordiger van Christus, ek gaan nie bly lê nie. God is met my, hy is by my, hy is in my, daarom kan ek kans sien vir môre en oormôre. Ek wil jou bemoedig vandag. Kom aan, kom ons staan op en kom ons gaan aan. Kom ons laat die vyand nie toe om allerlei leuns vir ons te vertel wat ons wil dat bly lê nie. Maar kom ons staan op. Hoor vanoggend die woord van die Here. Vers 18 van 2 Korintiërs 4 sê, ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare vir altyd. Miskien weet jy nie watter kant toe vanoggend nie. Miskien sê jou fisiese oë vir jou dat dit net moeilik is en onmoontlik is. Vanoggend vir jou vra, sit 'n ander bril aan. Kyk met oë wat nie net die sigbare dinge sien nie, maar kyk met geestelike oë wat selfs die onsigbare kan sien. Kom ons haal ons oë af van ons omstandighede, ons plaas ons oë op Christus, want by hom is alles moontlik. Hy is die een waarby niks onmoontlik is nie, al lyk dit hoe donker. Ek wil afsluit met Filippense 4 vers 12 en 13, dan gaan ek saam met jou bid.
Paulus is weer in die woord en hy skryf, hy sê, ek weet om verneder te word. Ek weet ook om oorvloed te hê. In elke opsig en in alle dinge is ek onderrig. Om versadig te word, sowel as om honger te ly. Om oorvloed te hê, sowel as om gebrek te ly. En dan sê hy hierdie mooie woorde in vers 13. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Jy sien Paulus het geweet hoe dit is om honger te ly, om swaar te kry. Hy het goeie tye beleef, hy het moeilike tye beleef. Maar ten spyte van alles wat hy beleef en ervaar het, is een ding seker. Hy is tot alles in staat, nie deur sy eie krag en vermoë nie, nie deur net goeie omstandighede en goeie en mooi tye nie, maar hy is tot alles in staat deur Christus wat hom krag gee. Vir my en vir jou het niks verander nie. Ons is kleipotte, ons moet nie meer van onszelf dink as wat ons moet nie. Het gaan nie oor my nie, het gaan nie oor jou nie, het gaan oor Christus, het gaan oor die skat binnen my en binnen jou. Ons breek makkelijk, ons is dalk broos en weerloos. Op 'n ander plek sê Paulus, ons lichaam is 'n tentwoning wat afgebreek word. Maar daar is iets wat Christus veroorsaak aan die binnenkant van my en jou. En dis 'n ewige lewe. Dis 'n ewige hoop. Dis iets wat selfs in die moeilikste, donkerste oomblikke in jou diepste vallei vir jou hoop gee. So vanoggend saam met jou bid. Ek weet nie waar jy jouself bevind nie, maar vanoggend wil ek vir jou vra, herinner jouself, sê dit hardop as jy moet. Die Here weet waar ek is. Die Here ken my naam. Die Here ken my omstandighede. Hy weet waar ek myself bevind. En hy is met my, hy is by my, en hy is hier binnen in my. En niks kan dit ooit verander. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vir u woord wat ons vanoggend dit weet om bemoedig. Dit maak nie saak waar ons onszelf in die lewe bevind nie. Al is ons plat soos 'n bokser op 'n bokskruitvloer. Dankie dat ons weet, ons is nog nie uitgeslaan nie. Dat u ons die krag gee om weer te kan opstaan en te kan aangaan. Dankie vir hierdie groot voorreg wat ons het om verteenwoordigers te mag wees as kleipotte van hierdie kosbare skat Christus binne in my. En help my om waar ek gaan en alles wat ek sê in hierdie tye waar ons deur sosiale media en almal om ons so oorweldig word met slegte nuus en hopelose nuus en 'n donker toekoms. Dankie dat ons kan sê nee. Ons sien anders. Ons sien Christus. Ons sien geleenthede om lewe te spreek. Ons sien geleenthede om mense te bedien, om mense te bemoedig, om mense moed in te praat, om langs mense in te kom, om deur hoe ons leef en hoe ons in hierdie tye optree, net iets anders te wys as wat die wêreld sien. Dat ons is nie hopeloos nie, ons is nie wanhopig nie. Ons is nie ooit stikkend gedruk, doodgedruk onder omstandighede nie, as die druk hoe oorweldigend. As gevolg van Christus binne my, is ek tot alles in staat, deur Christus my die krag gee. Dankie daarvoor, ek bid vir elkeen wat hierdie boodskap luister, mag ons hoop skep, mag ons moed skep, weet, jy is met ons, selfs in hierdie tye. Ek bid vir ons eie gemeente, jylle, daar is mense in ons gemeente wat onlangs, soos ek gesê het, so onlangs soos gister, positief getoets is. Ek wil bid vir elkeen van hulle, Vader, dat hulle nie sal benoud raak in hierdie tyd nie, nie sal bekommerd en toelaat dat vrees hulle beetpak en hulle harte vasgryp nie. Maar ek bid dat die vrede van God alle verstand sal te bowe gaan. En dat daar die vrees wat die vyand wil hê ons moet kom oorweldig, dat daar die vrees nie 'n kans sal staan as dit kom by die vrede van God nie. Maar dat daar die vrede sal kom soos 'n kombers, ons sal toemaak. Dat dit sal wees soos die woord sê, dat dit sal wag staan by ons hart. En dat het ons harte en ons sinners sal bewaar in Christus Jesus. Dat ons sal weet, dat al is daar 'n storm om ons, binnen my is daar nie 'n storm. Binnen my is die vrede van God. Nie vrees nie, nie benoudheid nie, vrede. Dankie daarvoor. Ek bid vir elkeen, mag ons nie in omstandighede vaskyk nie, maar 'n keuse maak, om op te staan en aan te gaan, ten spyte van. Dankie daarvoor. Dankie Heilige Gees, dat jy met ons gaan, in hierdie week in. Ek bid vir almal wat hierdie boodskap luister,
Mag ons weet, elke tree van hierdie volgende week, en in al die weke wat volg, is U met ons. Ons dank U daarvoor, en ons bid het in die kostbare naam van Jesus Christus. Almal sê, amen en amen. Baie dankie dat jullie die diens saam met ons beleef het en ons hoop dat jullie dit geniet het net soveel soos wat ons het. Onthou om in te skakel by K4J en die Bestem Tienerkerk wat nou online beskikbaar is op YouTube en op Facebook. Hê 'n heerlike dag en bly asseblief warm en veilig.